Was ek maar 'n digter, sou ek dalk kon beskryf wat jy aan my doen en hoe ek oor jou voel. In gewone taal mag dit klink asof ek oordryf. As ek probeer, hoop ek jy sal verstaan wat ek bedoel. Ek sal jou lief hê tot die hane ophou kraai, tot die leeu en die lam by mekaar gaan lê, tot daar stilte oor die aarde kom. Goeienaand julle almal, hartlik welkom by die groep vir beginners en begawtes en skryf jou storie. Sjoe, wat 'n journey, né? 15 weke van soeg en sweet. Julle het laat my laat huil, my laat lag, my laat vloek, skel, beklei. Maar nou is ons hier. En ek gaan nie veel sê nie. Ek gaan nou vir Looi aan die woord stel. Ek het gesê ek doen net die verwelkomings. So welkom hier so julle, Looi. Dis iets wat uittrek uit dit. Dis net Newton se wet, 'n liggaam en beweging is geneig om dieselfde rigting te bly beweeg. Wat 'n amazing storie. Terwyl ek soveel almal kyk en ek berei nooit voor nie, so daar gaan 'n paar goed gebeur wat nie moes gebeur nie. Aan sy, die voor, ek kyk vir jou aan. Kyk na Megan, Christine, mense wat so diep in ons hart ingekruip het, Henry voor. Dat ek net die oomblik beleef, net gou. Dis kosbaar. Absoluut kosbaar. Jy weet, Afrikaans sê ons vir mekaar is ons passie. Ons sê vir mekaar dat ons skryf wat ons voel. Ons sê vir mekaar in die jare van ons Heer 2017 dat ons moet 'n variëteit van Afrikaans praat, laat leef, terwyl ons 'n oormag het wat eintlik teen ons taal opereer. En 'n mens moet baie versigtig wees wanneer jy hierdie goed sê en hierdie stellings maak, maar dis 'n realiteit as ons kyk dat die aanvanklike grondwet in 1909 N.T. Steyn en J.W.M. Hertzog het gegaan en hulle het gesê, daar moet 'n grondwet wees wat Afrikaans beskerm. Want ons het hierdie klomp Hollanders, ons kom so pas uit die Engelse Boereoorlog uit, en ons begin 'n taal praat waarvan ons nog nie heeltemal mooi verstaan of waarheen hy gaan beweeg nie. En toe kom 1993 in 'n nuwe grondwet, en ons sê vir mekaar net om die hoek van hier, dat ons al die tale so mooi gaan beskerm. En ons grondwet sê, dat al hierdie is, daar sal geen diskriminasie op enige vlak teen enige taal wees nie. En terwyl ons dit gesê het, en terwyl ons besef het, dat ons 'n nuwe bedeling ingaan, en ons weet, dat ons as Afrikaners in die verlede soveel foute gemaak het, deur nie ander mense, ander kulture te respekteer nie. Terwyl ons dit vir mekaar sê, het ons tog die hoop en die vlammetjie in ons hart gehad, dat politiek nie kultuur en taal gaan kom bedonder nie. Amen. En terwyl ons en terwyl ons dit vir mekaar sê, en terwyl Mandela vir ewig gryp bo en onder in enige plek verder. En julle weet seker, ek en Jan de Klerk was boesemvriende op universiteit, hulle hoor die storie te ken, en hoe Evie het vir my die politiek geleer op Rau Eiland, ek en hy 3 weke in 'n kamer, saam met 3 seuns, ek was die MP jeugleier geweest, en ek was
Ek was spreker van die jaar vir die ATKV en Connie Mulder was vreeslik lief vir my en ek sou in die toekoms SAIK hê en ek sou net hierdie man wees. En ek en Hendrik Verwoerd op Sabra Kongres het mekaar so in die oog gekyk en ek het gesê, jou fokker, ek en jy stem nie saam nie. Maar oor een ding stem ons beslis saam. Ons taal moet beskerm word. En ek en Hendrik Verwoerd het 'n bier saamgevat in matriek in Nylstroom onder 'n boom. My hotel. Jou hotel. Daai Nylstroom hoërskool het ons en Lorika Raug het kom sing en alles was so mooi. Maar ergens tussen 1993 en vandag het hierdie storie nie mooi begin uitdraai nie. En een van die dinge wat ons moet vanaand besef is dat ons elkeen het 'n besonderse rol om te speel, sodat ons ten spyte van die feit dat Afrikaans so fantastische taal geword het, wat wetenskap kan bedryf, wat navorsing kan doen, wat 'n universiteitstaal geword het, wat 'n skooltaal was, wat alles, moet ons besef, Afrikaans is besig om 'n verskriklike pad te begin loop. Hy word uitgedonder op skoolvlak, hy word uitgemoer op universiteitsvlak, hy word in universiteite uitgeboender, en as ons vir mekaar begin lieg oor hierdie goed, dan is ek en jy besig om die Afrikaanse taal te versaak, 'n taal wat al 100 jaar gekom het en beklei het vir sy bestaan. Mense, dit het fokol met politiek uit te waai. Dit het niks met Hendrik Verwoerd uit te waai, of EW, of Mandela, of enige ander terrorist wat op hierdie aarde geloop het nie. Want eintlik is politici irrelevant tot die herwinning van dit wat ons veronderstel is om te weet. Ons moet besef dat elke ouer wat sy kind na 'n Engelse skool te stuur omdat dit gemakliker is en hy beter aanvaar gaan word in die wêreld en hy baie makliker gaan inskakel en dat sy navorsingsprojekte soveel makliker gaan wees en die res van die wêreld aanvaarbaar word, is een spyker in die doodskus van 'n taal. Ons moet verstaan dat Afrikaans kan uitsterf. Ek is in 'n gesin van 5 seuns, ek is die mooiste by verre. En van die 5 seuns praat 3 se kinders nie Afrikaans nie. Hulle kan my nie verstaan nie. Ek probeer hulle leer van kondome, ek probeer hulle leer van girls, ek probeer hulle leer van spyker, hulle kan nie eers die woord spyker uitspreek. Dis vir my 'n hartseer dag, dat ek 'n 16-jarige kind nie na 'n hoerhuis toe kan vat, en vir hom in Afrikaans te vertel, hoe die lewe werk nie. Bytjies en blommetjies, ons moet dit in Engels doen. Ons kan nie eers meer in 'n hoerhuis Afrikaans met mekaar praat nie. Wat nog te sê by 'n aand soos hierdie? Dis my hartseer. En nou kan julle vir my sê, ek is te ernstig oor hierdie saak. Die verskriklike tragedie is, dat ons dink, dat kultuur gaan oorleef, as ons taal nie gaan oorleef. Taal en kultuur is soos 'n Siamese tweeling. En ek praat nie van Steve Hofmeyer se stem nie, want die fucking stem kan maar verdwyn. Dis nie waarvan, ons is nie Langenhoven nie. Langenhoven is vrek, dan moet 'n nuwe tipe Afrikaner begin opstaan, wat vitaliteit het, wat bols het, wat iets in hom het, wat sê, fuck dit, ek gaan my kinders Afrikaans leer, want hierdie taal, variëteit geword, het 'n baie spesifieke taal geword, waar ek vir iemand kan sê, fok jou, met 'n V. Dis belangrike goed wat hierdie gebeur het, en ek weet, ek bied dit nou aan, soos wat net Louis dit doen in die lewe, wat nou nie nice is nie. Ek bedoel, ek sal nou nie in 'n forum in die NG Kerk op Bootap wil hierdie tipe van stellings gaan maak. My oom sou, hy is in die KP,
Hy is nou oorlede verlede jaar. En hy sit definitief nie hierdie speech waardeer dit nie. En tog praat ons tot 'n mate dieselfde taal. Henry, ek en jy praat dieselfde taal, my maat. Ons praat Afrikaans, wat 'n moerse stryd gestry het om hier te kom. En weet julle wat, al sal ek 100 keer in die tronk land, en meer diamante moet smokkel, en baie keer in voetboeie, jy weet, toegemaak word. Want die vorige, en ek moet nou verskoning vra. Karen, die rede hoekom jy vanaand hier is, jy het ons eerste kompetisie gewen, maar toe arresteer hulle my net voor die funksie. En jy weet dit. En ek bedoel, toe kan ek nie die funksie bywoon nie, en toe kaap hulle die blad. Is die volgende. Ons moet, we have to put our money where our mouths are. En as jy regtig lief is vir ons taal, dan gaan ons moet begin moeite doen. En glo my, ek het nie meer 400 miljoen in die bank nie. Ek weet, Media 24 skryf so. En hulle sê, ek het 500 miljoen rand gesteel. As ek 500 miljoen rand gesteel het, dan het ons nie in hierdie kamertjie gesit nie, maar dan was ons teen die een in die table by hotel, in 'n 5-ster hotel, en ons het 'n klomp pom-pom girls gehad. Veral Henry. Ja. En die erns van hierdie ding is vir my, dat watter geldjie ek ook al gaan maak, in die afsienbare toekoms, en ja, ek kan geld maak, en ek kan ouens ompraat om drome te volg, en partykeer is dit 'n fok op tydelik, maar oor die algemeen staan ek weer op, en ek hol weer, en ek kom by die eindstreep uit, en daarom, Karen, my absolute verskoning dat ek in die tronk was, toe jy jou prys moes kry. Daai tipe goed gebeur. Ek weet nie hoe lag jy is. Hoe ernstig. Ek is onder andere verkragt in die tronk. Hulle het 'n besemstok in my gat en opgedruk. 4 ouens en dit was wonder lekker. En toe ek kan uitkom, toe was ek uit die aard van die saak 'n bietjie bedonderd met almal. Ita wat my diggroep sommer net toegemaak het, en ek het nogal 'n tyd geneem van die hele gesprek by die funksie toe hulle besluit om toe te maak. En ek luister net, ja, maar hierdie ou gaan nie weer uitkom nie. En ek dink ons moet maar eerder 'n ander ding begin. En so aan. Die ding met drome, ek het dit ook met Wellview gesien. As iemand begin droom, moenie dink, jy gaan daai persoon se droom vat nie, want jy droom baie spesifiek. Ek het in Latyn klas gegee, die pers sê altyd ek was 'n professor by Potchefstroom. Nee, ek het 'n doktorsgraad vir 2000 pond gaan koop. Dit is die waarheid. Ja, sê, daar's universiteite wat dit erken, daar's verskriklik baie grade wat jy kan koop. Die wat ek nie gekoop het nie, het ek by Potch gekry en by Unisa. Die moeilikste was vir my die 4 jaar MBL. Ek moet jou sê, toe ek by statistiek kom, het ek gesukkel met die deviation of the mean. Ek het met sekere begrippe gesukkel, want algebra was te ver in die verlede. Maar een fout wat ek nie het nie, ek verstaan so 'n bietjie taal en lyftaal, maar oor die algemeen verstaan ek taal. En ek wil vir julle sê, soos wat ek wil van my studente wat na my geluister het, naskitus, proja, natu sabitu, potens, deikemodi, jus, agitu. Dit, die naskitus, is 'n babatjie by konsepsie. En julle wat bietjie die law ken, sal dit verstaan, die belang daarvan, dat daai babatjie moet beskerm word, sodat uiteindelik jy kan kom by agitoer, by 'n ongelooflike fundering van jou taal, wat by jou kinders gaan sit, en diese kleinkinders, al sit hulle in birth,
Ons deel met 'n geweldige realiteit, dat ons nie meer demografies na ons taal kan kyk nie, maar universeel, waar ons die wêreld gaan moet oortuig. Dis 'n taal wat die moeite werd is om te beskerm. Luister, Afrikaanse feeste gaan dit nie doen nie. Met alle respek, ek en Hofmeyer was in dieselfde klas. Ons is dieselfde ouderdom, hy is 3 maande jonger as ek. Hy kon toe glad nie fokker sing nie. Hy het geleer, en ek stem saam, hy kan heel daarmee vandag sing, en ons moet beslis moet hy nie die stem sing nie. En ek maak geen grap van dit nie, want ek besef, dat ons almal op ons eie manier moet besef, dat Afrikaans kan vrek. Kom ons maak toch seker. En dis hoekom hierdie aans vir my besonder is, en dis hoekom ek so 'n bietjie 'n traan in my hart het, want dit voel vir my partykeer 'n ou poep teen donder weer. Want alles word polities gedraai. Alles in hierdie land. En ek het vir Julius Malema het ek in Salute ontmoet een aand. Ek het vir my 3,5 miljoen rand bottel whisky gekoop, 140.000 rand te tot, en ek het vir hom gesê, 2 uur in die oggend toe hy poepdronk is, toe sê ek, jy is 'n fokker, en jy is 'n dom fokker, to say the least. En hy het vir my gesê, Louis, ek gaan vir jou vrek maak, ek gaan jou mense vrek maak, julle moet begin deel. En ek het vir hom gesê, ek verstaan, ons moes nooit bordjies opgesit het, waar daar gestaan het net blank is nie. Ek erken dit is 'n vieslike manier, dis 'n degradering van die menswees in sy essensie. Maar hoe kon ek myself beskerm teen mense soos jy? Jy moet dit verstaan. As jou motief is om op 'n verhoog te klim en te vertel dat ek aan die een kant jou vriend is, maar aan die ander kant jy my gaan vermoor, dan verstaan ek nie die dualisme in jou hart nie. En ek besef, die Afrikaners sit met 'n geweldige nadeel. En dit word gebruik as verskoning om hom te vermoor, en sy taal en sy kultuur te misken. En as ons versigtig gaan raak en bang gaan wees om in die tronk te land oor dit wat ons doen, dan moet ons abdikeer. Ek praat nie goed alles wat ek doen nie. Ok, jy hoef nie almal te gaan diamante smokkel nie. Dis nie die enigste fucking manier om te lewe nie. Jy kan dalk 'n bundel uitgee en dalk geld maak, en jy is dalk een wat jou tiete in die branders kan wat wou. Dis reg. Maar party ouens gaan so in 'n hoek gedruk word, en jy op jou vlak, en ek kan vir jou lang stories vertel, van hoe hulle jou kan kriminaliseer, hoe hulle jou in 'n hoek kan dryf, en hulle gaan ons taal so in 'n hoek dryf, mense. En daarom, skryf die kak uit jou komputertjie uit. Skryf die lewende kak uit jou notaboekie uit. Skryf hom op die agterkant van jou Lexington. Skryf hom op jou viertjie doosie of op jou doos. Maar hierdie ding moet geskryf word. Dankie. En dankie so baie. Ja, julle gister gesels ek en Louis so, en hy sê vir my, ek wil hê jy moet vanaand praat oor waarom skryf jy, waarom dig jy, en hy het my kop nogal aan die draai gehad, en ek verwonder, wat sê ek vir julle? Ek gaan nou nie heeltemal in detail ingaan nie, want dan gaan julle almal hardloop na skeermeslemmetjies en tequila, en ek weet nie na wat alles doen nie. Maar ek het daar gaan dink, en soos wat ek met 'n klompie van julle al gesels het hierdie naweek en leer ken het ek agtergekom, ons is eintlik maar dieselfde. Want digkuns is ons uitlaatklep. Ons skryf om van ons pyn ontslae te raak, maar ook om nuwe vreugde te vind. Ons skryf om te genees. Ons skryf om te groei. Ons skryf omdat ons 'n passie vir ons taal het. Ons skryf om onsself in 'n deurmekaar wêreld te vind. En wanneer ons onsself gevind het, dan kan ons talent ten volle uitleef. En Louis, ek kry skoon op my keel. Maar jy sal verstaan. En ek nou by die volgende punt uitkom, en ek wil regtig vir jou uit my hart uit dankie sê vir wat jy doen deur digters en begaafdes.
is en weer skryf jou storie. Die platform wat jy skep, die verskil wat jy maak, die aanmoediging. Dankie dat jy ons aanmoedig om altyd eerlik te wees deur ons werk, onsself te kan wees, want daar moet vryheid en kreatiwiteit wees. Jy moet jouself kan wees, jy moet jouself kan uitleef. En dankie dat jy ons op so 'n manier ook inspireer. Ek het by die kompetisie ingeval hier om en by opdrag 7 in Reta. En en ek het 'n hele paar van julle amper laat weghardloop, as ek nou reg onthou. Daai kommentare, ek dink op 'n stadium was Megan voor en toe volg Henry en toe ek weer sien, toe freak aan sy heeltemal uit en word 'n kettingroker en Rita wat eintlik die tee drink, sy tequila terwyl sy julle punte gee. En dit was raar soos wat Rita nou gesê het, dit was 'n baie groot journey vir my ook. Ek beland hier tussen al julle mense en julle is so talentvol en ek is soos ek is die jongste ouetjie hier en ek moet nou julle kom beoordeel en ek moet vir julle opdragte aanbied. En die terugvoer wat ek van julle af gekry het, die woorde, ek het iets by jou geleer. Dankie dat jy my help groei. Dit het vir my meer beteken as enigiets anders. En dit was regtig vir my 'n wonderlike pad om met julle te stap. En ek is so bevoorreg om vanaand saam met julle almal hier te kan wees en hierdie naweek julle klompie te kan ontmoet. Julle het regtig diep in my hart ingekruip en julle almal het 'n wonderlike talent. Julle wil ek net vinnig gou 'n paar bedankings doen. Louis, in die eerste plek vir jou. Rita gaan vir jou iets sê, wat sal jy asseblief gou vorentoe kom? Namens ons almal, al by die groepe, baie dankie vir al jou moeite. Dankie dat jy hierdie naweek vir ons moontlik gemaak het. En die pad wat jy met ons stap. Brunel, wat georganiseer het. Ek dink jy het 'n moerse taak gehad om te verrig hierdie naweek. Baie dankie, alles is pyk en dis wonderlik om jou te ontmoet. En ek dink Louis is ook baie trots op jou en ek dink jy is 'n groot steunpilaar vir hom. En baie geluk met julle 17 maande anniversary vandag. Rita, al die laat aande, as ek gesels oor die punte en deur mense se gedigte gaan en ons het bloed gesweet. En jy het regtig 'n mens baie na my hart geraak en ek is so bly dat ek en jy saam hierdie pad kan stap. Ons maak 'n wonderlike span. Jy is my partner in crime. Dankie dat ons die pad kan stap en dankie ook vir dit wat jy partner in rhyme. Behalwe as dit by die tankas en die haikus en die goed kom, want daar mag dit nie rym nie. Fok ons het lettergrepe getel en by ons ore uitloop. Never again, ek dink ons beurt weer aan nie. Maar Rita, baie dankie ook vir al jou insette deur die loop van hierdie kompetisie en jou hart en jou passie wat jy vir al hierdie mense het. Ek sien dit raak en ek dink julle sal almal saam met my stem ons waardeer vir Rita. En dan ook aan elke skrywer en digter wat deelgeneem het. Baie dankie dat julle deel was van hierdie kompetisie. Want sonder julle sou niks moontlik gewees het nie. Sonder julle talente sou dit nie gerealiseer het nie, sou ons nie vanaand hier kon wees nie. Sou ons nie ons taal kon vier saam met julle nie. Baie dankie vir julle insette deur die loop van hierdie afgelope 15 weke. Ek weet dit was nogal harde werk en baie keer was die kompetisie maar 'n bietjie tight geweest. Maar ek het nog nooit mense gesien wat mekaar so aanmoedig, al is hulle eintlik in kompetisie met mekaar nie, hoe hulle mekaar aanmoedig en ondersteun. Dit was vir my wow, ek het nie woorde nie. Soos wie sê, ons oral altyd politiek
en ek het al baie politiek op diggroepe beleef en tussen digters, en hier kom hierdie groep waar almal in kompetisie met mekaar is, maar hulle moedig mekaar aan, hulle groei saam, en hulle bereik hulle doelwitte saam. Julle is 'n awesome klomp, en ek dink julle kan vir julle self 'n moorse hande klap gee. Dankie François. Ons gaan gou-gou vir Lee vra om vir ons ietsie te sing, as julle nie omgee nie. Almal ken seker vir Lee by nou al. Ons viertjie vrou. Lee, jy is aan die woord. Ekskuus, ons het gesê dit gaan nie 'n formele ding hierdie wees nie. Rita, ons wil net namens my en Louis vir jou sê baie dankie vir al die moeite wat jy doen. Daar is so junk. Baie dankie. Ons jou gedig van laas jaar, die wengedig, voor te lees. Karen is ons 2016 wenner gewees. So nou gaan ons gou-gou vir haar kontakteer. Julle, dis regtig nie my ding om voor mikrofone te staan nie. Ek wil net gediggies skryf. Jy het laas naweek ook gesê. Ons moes 2 gedigte geskryf het in die laaste ding. Die een was oor iets wat jou baie teleurgestel het en seer gemaak het. Ek het daai een geskryf. Dit het baie mense diep geraak en ek het dit weggegooi. Maar die ander ding was oor die vreugde in my lewe. En ek gaan heile seker die gedig vir julle lees, want Liesel weet dat hierdie hele proses van skryf het my as mens verryk. Kyk net hierdie hele klomp vriende, julle oral waar ek gaan, ek weet nie, ek is 'n ander mens, omdat Louis vir my die kans gegee het om dit te doen. Ek kan onthou toe hy die eerste kompetisie in 2016 sê, ons gaan die kompetisie doen, toe stuur ek van my inbox en vra, kan ek ook maar deelneem aan julle kompetisie? So julle innocent dingetjie, maar anyway, ek gaan nie baie praat, ek gaan gedig lees. Louis, 'n diamant gaan nooit die waarde heg wat jy in my lewe gedoen het met die kompetisie nie, rarig he. Anyway, ek noem dit La Art Boutique. Myself het ek uiteindelik gevind. Dis die logos wat my kosmos aan mekaar bind. Jubelend kan ek bely. Ek is 'n digter, 'n poëet. Ja, Andre. Ek is vry. My woorde waai wapperend in die wind. My muus krul horrig in my bakkant, mak gemaak in my gees se skadukant. Gooi my letters in jou rooiwynglas, gooi my woorde teen jou siel vas. Ek is die hemel weet onverganklik vry. Dan is ek water, dan is ek vuur. Oor die verte kan my hart aan joune raak, met katelkringe deur jou bestaan kraak. So maak my woorde my, dalk vir jou ook vry. Dankie Karen, dit was pragtig.
Nou, julle, dis die oomblik waarvoor almal gewag het. Kom Louis, laat jy vir ons jou ding doen. Wat? Jy gaan ons sing! Hy skaam. Ja, ek ken nie die program nie. Ja, ek moet sing, hoor. Okay. Right, kom sing. Ons sing Engels goed en dit is eintlik vreeslik, maar ons het nie voorberei. I live for every drop of rain that falls, a flower grows. I believe for everyone, dark as the night, a candle glows. I believe for everyone who goes astray, someone will come to show the way. I believe above the storm, the smallest prayer will still be heard. I believe that someone in the great somewhere hears every word. Every time I hear a newborn baby cry, or touch a leaf, or see the sky, then I know I believe. Right. Sal Henry en Megan asseblief vorentoe kom? Ja, wat nou? Wat het julle gedoen? Julle ontvang elkeen 'n sertifikaat vir verdienste. Baie geluk. Nou kom ons uit by die top 3 digters van die diggroep vir beginners en begaafdes kompetisie. In die 3de plek aan sy Besidenhout. Johan Strydom. En ek dink dit is dan vanselfsprekend, want ek sien sy huil al. In die 1ste plek, Alet Ensley. Karen, sal jy asseblief Alet se prys oorhandig? Was dit jou
Nooit nie. Ek het net van die punt gesit. Lê daar 2 persone, Nikki en Karen. In die tweede plek, sal Visie asseblief vorentoe swem. En dan in die eerste plek, Johan Strydom. Party mense in my lewe wat net vir my so baie besonder is. En terwyl ek dan dink, Nelly, jy het lig in my donker kom bring, op 'n tyd dat ek het so nodig gehad het. Jy kan maar loop. Almal van julle weet dat ek sy het my Facebook gevolg en sy het my gesê, Louis, ek wil net jou blad skud. En julle het nou al van julle die storie gehoor, hoe ons ontmoet het 17 maande gelede en ek wou niks van girls weet nie, soos niks. Ek wou hulle nie eers as vriende gehad het nie. As 'n mens so seer kry, dan kry jy dit nie reg om in jou mind te onderskei tussen mense nie. Okay. En sy sê, ek wil net saam met jou koffie drink. Ek sê, ek drink nie koffie. Sy sê, maar ook die tee dan. Ek sê, ek drink van geboorte ook die tee nie. Ek sê, maar wat ek wel sal doen, is jy vir my R300 op my rekening kan betaal, dan kan ek nie jou toe ry en dan kan ons 'n koeldrank saam doen. En sy betaal nie R300 op my rekening. Dis nou nadat die laaste vrou 140 miljoen by my gevat. En dit was vir my amazing. En ek kom daar, en ek ontmoet haar so tussen haar plaas, want haar man wag vir haar by die huis, en hy is kwaai. Hy het my op die pad gejaag van 9 kilometer, maar hy kon nie lekker ry nie. In geval, en sy kom en sy sit, en sy praat met my oor allerlei goedjies, en vertel vir my wat ek vir haar beteken het, in my skryfwerk, en dat sy op 'n manier vrygekom het, van haar eie las van 'n huwelik waar sy vir 30 jaar verniel is, en hoe sy kon los begin maak. En sy sê vir my, ontvoer my. Nou ek is klaar op vir verkrachting. Ek voel net, ontvoering raak nou vir my bietjie erg. Jy weet, ek probeer uitwerk, wanneer gaan ek uit die tronk uitkom? En toe vind ek uit, dis na my kleinkinders pensioen begin ontvang. Feit is, jy sal nooit weet wat jy in my lewe kom saam het nie. Meer puur, meer opreg, bestaan nie by die aarde nie. Baie dankie, waardeer jy. En dan, wil jy ook een speech? Ek het daai speech eigenlijk begin, omdat ek was 'n tesourier in 'n gemeente waar Lee die musiek gedoen het as 'n kind. Weird, nee. En ek het verhoudingsberading goed gedoen en haar pa speel ongelooflik. Saxofoon en haar ma speel basgitaar. En sy speel in Bania Theater, speel sy allerlei dinge en haar seun speel ook die leadgitaar by Bania. So julle is bevoorreg om iemand baie besonder hier te hê. Maar na al die stront met my gebeur het, besluit ek gaan selfmoord pleeg. Ek het dit 'n paar keer probeer. Die eerste keer het ek 2 bokse Rat-X gedrink.
wat ek gevind het, Ratex akkordeer nie met my nie. 'n Mens moet uitvind watter selfmoord enetjie is vir jou lekker. Hy was nie lekker nie, want nou drink ek water, en nou slat hierdie goed in jou maag, en wat ek nie besef het nie, is rotte gaan dood, omdat die goed styf word, in hulle maag se sement. En ek voel net, ek sit so 72 uur in my bad, en ek wil nie doodgaan nie. Nou het ek warm water en koue water en warm water. En uiteindelik gaan ek nie dood nie, maar hier is net hierdie stuk sement. Hierdie dele van my elmboog hang na hier met die water en die goed. En ek denk, wanneer gaan ek nou vrek? Ek moet hier water, ek moet selfs 'n rot vrek. Ek vrek liewe. Ja, en toe toch nee, wacht, nou gaan ek myself ophang. Nou is ek het 'n biblioteek, ek het 10.000 boeke, nou het ek 'n biblioteek wat 6 garages is. En nou is ek op 'n drom, want die leertjie is weggevat. En ek is op hierdie drom in die garage, nou hang ek my tou, maar toe breek die balk en ek breek my stuitjie. Ek kan nie fucking humor van die engele verstaan, maar nou het ek 'n gebreekte stuitjie nou, doch ek nie, wacht, die next move is slaap. Ek drink so, toe by 77 slaap, hierdie groot oranje, gooi ek in 77. Nou begin ek my bewustzijn verloor, maar nou hier in die middel van die storie dink ek, nou begin ek lag oor my poepo wat seer, my nek wat geskaaf. Imagine, nou begin ek dink, weet jy wat, dit gaan kak wees, as die mense jou kry onder hierdie omstandighede, en ek het nie 'n mooi hemp aan nie. En dit is weird waar jy alles begin dink. Afval, toe vlieg ek af Kaap toe, nou reken ek daar, sy bel my, en sy sê vir my, Louis, ek gaan vir jou bid oor die telefoon. En ek sit toe lekker in Kak, en op die waterfront, net by Kleivol, sit ek daar in die badkamer, en ek is net op my 3de drol, toe sy my bel met die gebed. En sy weet is waar. En afval, sy sê, ek skryf liedjies. En ek wil vir jou liedjies oor die telefoon speel. En sy speel vir my hierdie liedjie, terwyl ek op my 4de drol is. En ek het dan toe, ek het 'n tou toe gaan koop, voor dit by Napelstrand, Harderware, vir R42,57. Dis die presiese bedrag gewees. En ek het toe gedink, ek wil myself gaan ophang by die gastehuis, toe hier ek die hele gastehuis uit in Napelstrand, ek gaan nou hierdie move nou finaal mooi doen. Want is dit so koud daai dag toe ek nou gaan kak by Kleivol. En toe dink ek, as ek myself op die stoep ophang met my R42 tou, en dis koud, gaan ek deur daai nag donders koud kry, want ek het alleen die gastehuis uitgehuur, en daar's nie 'n bediende of niks nie. En toe besluit ek nie. Toe gaan ek regtig, hier is 'n ware verhaal, ek weet dit klink weird, maar ou is baie weird as jy seer is. En toe gaan ek waterfront toe en ek kak in sy bel, en sy speel vir my die liedjie. Ek ken nie die woorde nie, ons het op daai tyd laas geluister. Dapper stap jy deur die deur van my hart. Ja, dapper, als dapper loop jy. Kloppe, klop, klop, val jy dwars deur my hand. Jou voete klop verder weg van my. My hande word stil, soos die tyd jou wegwaai. My voete verbrand deur die son. As die klok
Kraai hy soos 'n trein sonder stasies, sonder spoor, sonder pas. Trap gedagtes my brein soos 'n blok. By perronne met bankies waar daar mense op was, waai die wind van verlange my om. Dapper stap jy op die poel langs die pad, deur my vensters die sieoog van my. Druppel, drup, drup, kom die traanreën my vat, na hawe waar ek nie wil bly. Soos 'n trein sonder stasies, sonder spoor, sonder pas, trap gedagtes my brein soos 'n blok. By perronne met bankies waar daar mense op was, waai die wind van verlange my om. My woorde word lam en hol ver van my weg, maar dapper, steeds dapper, stap jy. En hier is dit nou nog. Dis amazing, ek geef nie tronk 2 nagte, dan staan ek teen die muur, ek klop teen daai bloody tralies. Niemand kom nie, jy kan nie vir hulle vertel, ek soek nie 'n besemstok in my hol nie. En nou, dit het my heup nou gebreek, maar in 'n geval, ek sal weer regkom. Die, kom sê maar net, baie dankie. Here, ons sê vir jou ongelooflik baie dankie vir die aand. Of ons hier nou by watter naam ook kan noem. Ons weet, U is 'n realiteit. Weet met ons mense, almal, wees lief vir ons, alles is so gebroken, want ons is. Redakie, thanks. Renel, ek het klaar vir jou dankie gesê. Deur mense wat ver gekom het, wat op baie eistervoer mengen geklim het en gewaag om hier te kom. Henny, my vriend, wat paniek in sy moeder en sy wonderlike vrou van die Oos-Transvaal, mense wat my bystaan, terwyl hulle eintlik so min nog verstaan van die proses wat in my lewe aangaan. En nou gaan ons syp taat ons vak. En môre gaan ek vir julle vertel wie die algehele wenner is. Jan en Marie! So baie. Wie hulle bel my en sê, kan ons vir jou logo doen? Toe besef ek, ons het nie 'n logo nie. Hulle doen dit uit die liefde van hulle hart. What an amazing couple. Voor die mense, ekskuus dat ek so voorby was om die mikrofoon te gryp, maar die een van die deelnemers het die kans gehad om ook om net dankie te sê. En ons is hier oor Afrikaans, en ons lief is vir ons taal, en dit is nie moontlik gewees het Louis nie vir julle was nie. En ons waardeer dit ongelooflik. Jy is 'n besigheidsman, jy het baie geld spandeer, jou return capital gaan jy nie sien nie, maar ek kan getuig daarvan, ek kan vir jou sê, want as ek net uit my hoek kan praat, want ek skryf jou op 'n site, maar mense begin agterkom, jy skryf, vriende, pelle, ek kry boodskappe, 'n vrou bel my uit George uit, sy sê, weet jy die goed wat jy skryf, nie noodwendig kompetisie goed nou nie, gee ek vir my vriende, en hulle is mal daaroor, want jy skryf uit jou hart uit, wanneer kom die boek uit? So die goed weet jy nie. Mense, ek het vandag weer 'n ding gekry wat ek vir iemand moet skryf vir Woensdag.
So daar gebeur goed daar agter wat nie by jou uitkom nie. Ons moet verseker. En ek wil aansluit by wat jy gesê het. Taal en kultuur. Kerels moet ons kultuur oppas. Ons is geneig om te sê apartheid ons voorouders opgevolg. Ons moet oppas dat ons nie slegter raak as hulle nie. Ons moet klein goedjies. Ek het my biltong met die ou spices as ons gepraat het en ek gooi sout en peper op met chops en ek haal my hoed af as ek water drink, dis die klein goedjies en dan kom die groot goed van self in plek. En ek wil vir die groep sê, jy sê dit is lekker. Ek is nie hier omdat my lewe alternatief is nie. Maar ek voel ek is hier geplaas om die groep moet dit doen. En dit is so lekker om so 'n diverse groep te sien en as julle hulp nodig het, ek se telefoon op werk. Lief vir julle. My naam is Henry. Baie bevoorreg om hierdie award te kan ontvang om te skryf in Louise diggroep. Ek staan vir Afrikaans. En Afrikaans sal leef hier. Ek is Johan Strydom. Ek het so op 'n sideline begin skryf en ek wil net dankie sê vir Louis wat hierdie geleentheid vir ons geskep het. Dit is ongelooflik om deel te wees van so 'n groep, alternatiewe groep. Ons job nou is om vir Louis te ondersteun met hierdie groep en soveel as moontlik op die blad te plaas. Ons moet oppas dat ons nie eksklusief word nie. Ek weet Louis se hart is in die ding. Ons wil graag dat almal deelneem. En die formaat van die kompetisies dalk gaan verander, maar so 'n wonderlike voorreg om met hierdie goed hierso te staan. Dit maak my hart regtig bly. En ek kan net sê baie dankie vir hierdie geleentheid en vir almal sterkte vorentoe. Kom ons ondersteun hierdie blad. Laat ons taal kan oorleef. Dankie. Ek is Nikki Valden. Ek was deel van die skryf 'n storie groep en ek wil net vir Louis baie dankie sê dat hy dit alles vir ons moontlik gemaak het. Ek is Megan Kutsie. Ek wil vir Louis en Rita, François almal bedank vir die geleentheid wat hulle vir my gegee het. Ek het nooit gedink ek sal so ver kom nie, maar al die bloedsweet en dinge het dan vandag vrugte afgewerp. Ek is Hansai Besaidenhout, ek bly in Heilstroom. Woorde is maar my asem, skryf is my passie. Ons sê baie dankie vir Louis, vir die geleentheid wat hy vir ons gebied het, om ook in hierdie kompetisies te kan deelneem. Baie dankie. En jou sertifikaat asseblief, kan ek sien lyk hy? Ja. Baie mooi. Baie dankie weer. Dankie weer eens. Ek is Alet Enslin en ek is bevoorreg om aangewys te word as die digter van 2017 wat vir my ongelooflik is en ek kan nie genoeg dankie sê vir dit wat op my pad gekom het en die leerskool waardeur ek is nie. Dankie. Okay. Anders te grens ek. Ek is Karen Curry, ek het in 2016 die dagblad vir beginners kompetisie gewen. Ek was heeltemal uit die veld geslaan, maar ek het dit glad nie verwag nie. Ek wil net vir almal wat betrokke was en almal wat my so ver gebring het, sê baie dankie. Dit is 'n groot voorreg om weer hier te staan en die nuwe wenners te deel met wat hulle deurgegaan het. Dankie ook vir Louis en ja, baie dankie. My naam is Karin Erasmus, ek kom van Botawil af en ek het hierdie jaar eers begin skryf in Julie maand en ek is baie trots op myself dat ek die 3de plek kon bereik en ek wil net vir Louis en vir Rita en vir Nelsie baie dankie vir die geleentheid en vir die mense wat eerste en tweede pryse gehad het. Ek is trots op julle. Dis hy. Ek is Rita Kelly. Ek is admin van diggroep vir beginners en begaafdes en skryf 'n storie, Liebenberg se blad. Almal wat kan dig, skryf, is welkom op ons groep. Ons stel beurs en ons kan enige iets doen op hierdie groep. So join ons gerus. As daar vrae is, julle weet waar ons te kry. Gaan like net ons page. Dankie. Ek raak claustrophobic as ek moet kyk. Let's do this.
Wat nou? Ek het 'n ander statistieke navraag oor die saam met die moeders was. Ek was nog. Ek het sien 'n moederspak. Ek het so anders statistieke navraag. En wat ek gaan doen is ek het al die werk van die weerlis van lees. Ik ben niet zoveel jeugd gevraagd. En het is een leer van nog iets stroom gepraat door. Weet je wat ik al verstaan van leer? Dat slaap zijn. Ze slaapt nooit, ik zweer. Ze is permanent. Permanent beschikbaar. Ik man, ja, maar ik denk niet, ik kan het ooit doen. So, ek het besluit terwille daarvan moet ons nog 'n week inboek hierso. Ons het weg. Maar in elk geval ek het toe nou gaan fokus op ons wenners se goed lees. En as ek moes bevind het ek 'n 10 teen alles gedoen as wat die uitslag was. 4 uur in die oggend. Maar ek moet vanoggend sê, ek is 'n womanizer. Vrouens kry altyd by my voet. Dus dit het met hulle ontwerp te doen. Maar ek kon nie anders. As om uiteindelik te kyk en te sê, Johan, dat is ons daar. Yes, uiteindelik baie geluk. Alleen, dit is 'n moeilike ding, hè. Baie geluk. Ek kom net met so een die kamer toe gaan. Okay, algehele wenner. Johannes. Ja, nee, hierdie is 'n baie groot voorreg. Dit is 'n motivering. Ek voel net ek sleg om hier te staan en ek weet ek het te min tyd spandeer en kom beter gedoen het, maar hou dit dop. Hou dit dop. My boek is volgende. Nice. Baie dankie, hoor waardeer. Brilliant. Brilliant. Lief vir jou. Regtig. Dis baie spesiaal. Dis hy. Dis hy. Mm-hmm.